Jonathan is eindelijk op die 29 september, eers 100 jaar geleden geboren. Dit is eindelijk sy 100ste verjaarsdag. Maar vanavond is ook ontzettend bijzonder en belangrijk, want hij is op 22 september 1985 oorlede. En dit betekent, dit is nou vandaag precies 29 jaar geleden. Nou, ons huldig hom, en ons huldig ook sy vrouw Marie, een merkwaardige mens, een baie sterk en een baie aangename persoonlijkheid, wat om die baie jare gedraai het. Nou is vir ons een wonderlijke voorrecht om hierdie twee dae te herdenk in die saal, waar Oppermanse oudstudente hom vir die eerste keer leer ken het as docent. Hier het ons klas gehad sonder enige mikrofoon, en hy het nie een harde stem gehad, hy moes baie voorsit, maar die klas het gestrek toe daar achter, amper so groot soos vanavond, sy groep mense hier. So ek het altyd gesorg dat ek heel voorsit, en ek het as het ware elke woord wat hy sê so gegryp, voor die ander studenten dit kon kry, dat in my digbundels neergeskryf, en ek het het onbeskaamd my hele leven lang gebruik van my aantekeningen, want dit was die wonderlikste goed wat hy gesê het. As jy dit gehoor het, dit was fantasties. En dit was die moeite werd. Ek dink die traditie wat Opperman in ons departement gevestig het, van hun skrywer academicus, is een wat ons gelukkig was om tot dusver nog te kan voortsit, en ons hoop dat het in die toekomst ook so sal kan bly. Want die impak wat Opperman met sy werk en met sy onderrig gemaak het, is iets wat, soos wat julle self kan getuig, tot vandag toe nog voelbaar is in ons departement. Ons het dus besluit om hom te huldig hier op die 100ste herdenking van sy verjaardag, en ons is baie bly dat julle allemaal hier is om dit saam met ons te doen. My pa was ons pa, en een mens wil eindelijk net liefde van jou pa hê. As klein kind het ek en Hyla weerskante van pa geleë en geluister na Brolloks en Bittergal. Dan het dit so uit sy rokersbors gekom. As ouer kind het ons saans een soentjie op sy geskeerde wang gegee. Absurd soos wat kinders soms besluit te neem, het ek het vir 'n paar dae nie gedoen nie, en ek het gemeen, die volgende man wat ek soen, gaan my man wees. Pa het dit dadelik gemis. So, toe ek en my eerste kerel uit mekaar is, het hy net gesê, julle wêrelde moet ooreenkom. My pa en ma se verhouding was een van openheid en waarheid, en hy sou eintlik teenoor haar biege sy iewers se soentjie gesteel het. Die manier waarop hy vonke uit woorde uit kon slaan en laat verskyn, waarop hy 'n hele geselskap kon aangryp en ontroer en vermaak, met wat hy bedink, wat hy op die oomblik sommer optower uit byna niks, en waarin die mens die ware digter kon herken, wat hom op rare oomblikke aan die mens kon openbaar. Ek sê vir hom, dokter, hierdie 9 ster van u, ek het die gevoel, hier is meer in as wat ek sien. Hy sê nou, kom onmiddellik hier naartoe. En daar kom ek aan, en dit was die 3de keer in my leven, of die derde keer, denk ek, in my leven, wat ek baie verlee aan die ander kant van sy lesenaar gesit het, want hy vra vir my, hoekom lees jy nie wat ek skryf nie? En ek sê vir hom, wel, dis nou snaaks dat hy dit sê, want wat doen ek anders? Ek lees elke dag wat hy skryf. Hy sê, nee, jy lees nie wat ek skryf nie. En hy haal John Kannemeyer se verspreide opstelle uit die rak, en hy sê vir my, lees oor Olga Kirsch. En daarin staan, hy verwys na 'n Engelse digteres, Anne Riddler, en hy verwys na haar bundel, The 9 Bright Shiners. En daar kry ek die geheim van waar hierdie inspirasie gekom het van die 9 ster. Toe ek 'n student by Opperman geword het, was hy 'n skynende lig vir ons almal. Dit was 'n tyd van waarin die kritiek meestal impressionisties was, vlak was, en Opperman het gekom met sy geweldige belesenheid en met sy insig. En ek dink ek kan sê dat die meeste studente van Opperman het Opperman disippels geword.
tyd later het 'n vriend van my gesels met 2 of 3 van ons toe, wat allemaal Afrikaans-Nederlands doen, en toe sê, ek kan sien julle, julle is allemaal by dieselfde dosent, julle praat net soos Opperman. Maar hoe skerts 'n mens nou oor iemand wat nooit 'n gek van homself gemaak het nie? Opperman was nie 'n man van airs en van ydelhede en van flirtasies met die publiek, of die soort van kaskenades wat 'n mens as het ware parodieerbaar kan maak nie. Ek sou sê sy enorme status het dit nie nodig gemaak nie. Sommige mense soos ek het dit nodig. goed. Ek onthou hom ook as 'n baie onpretensieuse persoon. Plat op die aarde, 'n soort van 'n pleitjie op 'n baie intelligente manier. Teruggetrokke eintlik in sy werk en selfs daai beskeie wat genoem is eiendomsbeperk. Ek het 'n stukkie grond gekoop met melkhout op. Dit afgekamp. En teen die hek 'n naam geverf, sodat verbygangers besef. Dis Dirk se erf. Jan Fiskaal sit op my melkhoutboom, sit op 'n kruin, sit op 'n rots en proklameer in sy lied, soggens en saans, luidkeels. Dis my gebied. Bakkapel glip uit my melkhoutbos, verby die kruin, verby die rots, en teken op sandkolle waar hy kom, oral, in ouderwetse skrif, alles, alles, my eiendom. En nog een van die baie bekendes, later aan miskien van die minder bekendes, Man met Flits uit 9 sterre oor Nineveh. In die klein witkol van my wete, stol, bruin en skerp, 'n klip, soos 'n bok wat skrik, staan, vinnig weghol uit die klein witkol. Aan 'n takkie hang 2 oogies, wat bang uit die klein wit skyn van my flits verdwyn. Oor waters wat glip, soek ek klip na klip, maar 'n duister land bedreig my alkant. Naai aan die herstel was na die lang koma, het ons graag, soos 2 stout kindertjies, het ons in die geel Renault geklim en by die Italiaanse winkel gaan roomys koop. Elke moontlike geur wat ons moontlik in daai bakkies kon pak, het ons gepak. Dan het ons vinnig in Jonkershoek opgejaag en by ons geliefde boomstomp oor die rivier gaan sit. Tone in die water oor die trippelende water wat daar kappel oor die klippertjies, het ons gesit in elke geur van elke teelepel vol. So geniet, wat ons daar soos kinders in die natuur met die sonstrale wat deur die bome geskyn het, geniet. En een van my goeie vriende, wat ek maar omtrent 5-6 jaar ken, Henry, wat ook in die gehoor vanaand sit, het my kort gelede verras oor 'n beeld wat hy van my pa gemaak het, soos gesê, oor 2 aande in 'n halwe bottel whisky. Ek dink my pa sal daaroor dit goed gekeer. Ek wil dit graag met julle deel. 2 aande en 'n halwe bottel whisky. Uitvaart van 'n digter. Die môre lê soos helder water oor die begraafplaas teen die hang. Ons in kusklere kyk geboeid in die gat waar jy, Diederik Johannes, dosent, digter, profeet, nou beslis gaan uitvaar van lyf tot stof. Ons dra roosblare by, simpatiseer, staan dan trarig rond, tot die ondernemer nogal ongepoets sy manne die graaf laat gryp. Ek kyk verlaas terug en wonder, hoe lyk die wêreld deur die glasholtes van 'n perd se oog? Eers baie later, as die donker uit die Kaapse klowe kom,
weet ek weer hoe die uilstraal van Danger Point se toring bewerig oor 'n gevaar see soek. Hoe helder praat die visvangplekke op die plaat en praai die potjie riet. En sien ek as die water sak met die juiste stand van die maan, kom 'n mompelende ou skipbreukeling, bonkig in 'n flentertrui, tog nog met flits en sok, woel in holtes klam verwondering. Dankie. As voorgraadse studente was hy vir ons afstandelik. Ons het groot bewondering vir hom gehad, vir sy intellek, vir sy die skerpte van sy gees, vir sy vernuf, vir sy kreatiwiteit. Ons het so op 'n afstand na his master's voice geluister, maar tog soms iets te wete gekom of te hore gekom van sy menslikheid en van sy humor. Soms was dit nie direk nie, maar verhale wat ons gehoor het. So het ons gehoor dat hy eendag 'n bietjie laat opgedaag het vir die gebruikelike oggendteesessie. En Annette Tron, een van die assistente, het 'n boodskap gehad wat sy aan hom moes oordra van 'n professor van geskiedenis. En geskiedenis was 'n vlak hoër as die departement Afrikaans en Nederlands. En toe het Annette gesê, professor Dirk Kotse van hierbo het u gesoek. En toe het Opperman gesê, en ja, en wat wil die engel hê? Kan jy ook nie slaag in besigheid as daar nie paradoksaal genoeg die ander kant is, die kant van empatie? Daar kom Opperman se ongelooflike formulering voor wat Wim vroeër aangehaal het. Hoe lyk die wêreld deur die glasholtes van 'n perd se oog? Die vermoë om die wêreld te kan waarneem deur die oë van die ander. Dit is die beginsel van bemarking. 'n Groot digter, dit is hy en sal hy altyd bly. En ek bly elke jaar verbuister oor wat 'n mens steeds terugvind in sy poësie. Hy het my lewe verander, my lewe, my lewensuitkyk as digter. Dit wat ek my digters leer, het ek alles by hom geleer. Daarom dan vanaand 'n gesprek met hom, belade van die Grysland. Die vroegere boereparadys is nou een molshoop groot en grys. Dit kom uit Toosie se trekkers weer. 1. Hy tonnels van die nag direk oor die landskap van eysterspore. Die vele bundels wat na u vertrek hul opwagting maak, die nuwe eiendoms onbeperk. Met vele digters en diskoerse in die Afrikaanse taal se vele bottelnekke. Deesdae kap ons slote op die internet, Facebook in 'n kollektiewe vers en daba. Die digkuns 'n blote visum by verstek. Hier is dikwels 'n gezoom om 'n heuningkoek. Oor wie mag parlande of katalekteer? Soms word stiltes opgeskort, ander kere opgedoek. Daar is draaisaaie, saa en gulle van polemiek, sonder om die bundel te lees. Ook herbesoeke met 'n enkele klik. Daar word steeds valse syfers neergekrap. Oneerlike resensies uitgekletter selfs van 'n eggenoot oor 'n bedmarskalk. 2. Na tuine van die nag waar neonligte blom, moes ek dikwels vlug oor 'n gedig van herkenbare geliefde, 'n liefdesbom. Maar die vrees is u die rekenmeester nou moes lees of skerp takseer. Hoeveel van ons sou by u, o leermeester, 'n heilige bees, 'n strak negester of 'n joernaal van Jurk kon prakseer? Wees veral versigtig met eendag sterre. Die nag breek grou. Op tafelblad links in my smalle kamer staan leë bottels in hul nat. Ek sukkel steeds om hierdie gedig in balans met u en Toosius tuis te bring, o my vrees wat die kritiek mag aanrig. 3. Die laptop is wit gevlak en koel, soos die dubbel skots deur my vloei, tot ek die vrees weer lyflik voel. O, as die rekenmeester kom, wat sal u maak van hierdie pastiche, o grootte die o? Ek herken my reels uit u bron in die onthouboek, digterlike dinamika. Die ware digter, so leer u ons, weet geen snars van metafisika. En metafiksie wou ek vra.
die tralies wat hierdie vers omsluit. Hulde blyk gewis en waar ja, laat my krikke gryp na psychoanalyse, Lacan en Zizek, daar die ou spoegbek, om en om die dinspul van die siel. Baie dankie.